Goeiemôre almal. Die politiek is nie altyd so ernstig nie. Ek sien weer vanoggend in my huis jy kry twee soorte mense. Diegene wat die leë toiletrol vervang en dan kry jy diegene wat die brein binnekant die karton net daar laat hang en wag vir iemand anders om dit te kom vervang. Dit het my laat dink aan die ANC natuurlik, terwyl hulle nou met hulle nasionale hoofraadsvergadering besig is. En ja, die ANC sal eerstens die president 'n kommissie van ondersoek aanstel om vas te stel waarom is die toiletpapier klaar. En dan intussen sal daar wyd gekonsulteer word oor hoe moet hierdie toiletpapier lyk wat ons nou moet kry om dit te vervang. Natuurlik een van die debatspunte sal wees die feit die toiletpapier wit is waarskynlik 'n oorblyfsel van kolonialisme en verdrukking en ja, dit sal onmiddellik AfriForum vir Trump laat in kennis stel, hier so anti-wit veldtog in Suid-Afrika. Maar in elk geval teen die tyd wat daar dan 'n tender uitgereik word vir die vervanging van hierdie toiletpapier en dan moet daar voldoen word aan die BEE vereistes vir daardie tender. En baie wyd sal daar gekonsulteer word en besluit word dat hierdie R5 toiletrol gaan ons waarskynlik R75 op spandeer om 'n nuwe een te kry. Die probleem is die proses sal uitgerek word soos wat ons sien met die kommissies en die dinge. En uiteindelik wanneer die toiletrol vervang word, is daar iemand wat reeds kniediep in die stront is.